Hallo maatjies, hallo Jaco James, hallo Bimpie en hallo Emma, dankie dat julle vanaand saam kom kuier weer. Hallo Dominee, hallo Jaco James, wat om jou weer te sien. My moet jy my vertel jy was los hier Jaco James, dit is so lekker dat jy weer by ons kuier. Maatjies, ons gaan vanaand weer bietjie verder praat oor hierdie mooi gedeelte in Kolossense wat sê volhard in gebed, wees daarby waaksaam en dankbaar. Waaksaam en dankbaar. Het jy al die woord oor waaksaam? Nee. Niks. Ek weet, ek weet om dit beteken, jy moet baie mooi luister en baie mooi oppas, daar kan daar iets gebeur. Daar kan iets gebeur, jy moet op die uitkyk. Jy moet wakker wees. Jy moet wakker wees, dit is so. Jy weet, waakstaan beteken, jy moet heel tyd, jy moet jou aandag moet op jy, moet skerp wees, jy moet versigtig wees, jou oor moet oop wees, jou oor moet oop wees, jy moet mooi luister en kyk wat besig is om te gebeur, vir alles wat om jou gebeur, ne, jy moet kan kyk wat gaan gebeur. Soos as jy in die klas is en die juffrou praat. Oh, precies dit. Jy moet oplet. Jy sê, oplet is 'n perfekte woord. As jy nie oplet nie, het jy groot moeilikheid, dan gaan jy inskrywing kry, ne? Of 'n minuspunt. Ha, of 'n minuspunt, en dan het jy groot moeilikheid. So, oplet. Kry 5 of 10 minuspunte. Ach, dit klink sommer baie. 10! Jo, jo, jo! Ja, so oplet is 'n belangrike ding. So die Bybel ook vir ons gesê, oplet is kardinaal belangrik vir die Bybel. Oplet is belangrik. Ons moet waaksaam wees in die Bybel. Het jy al gehoor van 'n woordjie waaksaam, 'n wimpie Ella? 'n Story. Het jy van julle gehoor 'n story? Ek ja, Ella ken baie stories. Julle sal my moet help met die story, maar ek kan nie dink aan 'n story vanaand nie. Ek luister 'n bietjie hierdie story. Weet jy hoe lyk 'n kudu? Ja. Lui, weet jy hoe lyk baba kudukies? Nee. Hulle is net klein, soos die mama en papa, hulle is net klein. En hulle het nog nie horings nie? Ja. Okay. Nou, daar was 'n mama en 'n papa kudu. En 3 klein kudu-kindertjies. Toe sê die mama en papa, kudu-kindertjies, bly julle nou net hier. Ons wil asseblief gaan kyk vir nuwe lekker sagte groen blaartjies wat julle kan by kan wy. En weet julle wat doen hulle toe? Nee, wat doen hulle? Hulle bly net daar. Ja, die ma en die pa gaan weg en die kindertjies bly. Maar dit is vreeslik vervelig. Hulle weet nie wat om te doen die hele tyd. So hulle is nie soekie. Die oudste boetie sê, ek gaan 'n bietjie rondloop. En die ander boetie sê, moenie dit doen nie. Dink julle hy is gehoorsaam of ongehoorsaam hierdie boetie? Ongehoorsaam. Ek sê ook, hy is ongehoorsaam. Want daar kan ook gevaarlike goed op buite wees. Ek dink ook so. Wat gebeur? Op die rivier se wal kry hy toe sulke oulike wollerige diertjies. Op die rivier se wal. Ja, en hulle speel met hom. Dan rol hom so, dan maak hulle so. Dit lekker speel hulle. Dit is so lekker. Weet jy wat sê hy vir sy boeties en sissies Jaco James? Nee. Hy sê, kom môre saam met ons. Mama en papa sal nie eers weet nie. Is dit die regte ding om te doen? Nee. Sy maak hulle toe ook stil. Die volgende dag, dog hulle, miskien net so bietjie gaan kyk, wat is sy oulike wollerige diertjies is daar op die riviertjie wel? Hoe maak hulle, waa! Hulle rol daai koelie babietjie kindertjie so, en dan maak hulle so, waa! Man, te lekker speel hulle. Maar toe, kom die wollerige diertjie se mama en papa daar aan. Raai wat se dier is dit toe? Ek dink dit was seker 'n leeu. Wow, ja. Ek dink dit was 'n leeu. Ja, 'n groot mama en papa. En wat doen leeu's met baba kudukies? Hulle maak hulle dood en eet hulle vir breakfast. Hulle eet hulle vir breakfast, presies. Daar eet daai mama en papa leeu daai 3 kudu kindertjies. Laat net 3 pare ore oorbly. O, Jesus. Ja. En daai mama leeu kyk die ore so en sy dog, ek gaan 'n bietjie 'n brief skryf. Raai wat hy skryf sy Jaco James? Wat? Wimpie kan jy weet?
Sy sê vir daai arme kudu babatjie se mamma 'n briefie geskryf. Yep. Ja, 'n briefie toe gaan nooi sy dit af. Ja, ja. Sy skryf: "Beste mevrou Kudu, weet jy dalk of hierdie drie pare ore jou kudu kinders se ore kan wees?" Maar sy weet dit is hulle ore. Luister wat antwoord daai kudu mamma. Sy sê: "Beste mevrou Leeu, dit kan nie my kinders se ore wees nie, want my kinders het nie hulle ore gebruik nie. Hulle luister nie. Hulle het nie ore nie. Hulle het nie ore nie." Dis 'n mooi storie, want partyke is ons so stout is, dan my ma baie gesê, "Julle het nie ore nie." Ja. Partyke as 'n maatjie wat sy naam is Esther stout is, nee, dan sê my juffrou, dan sê sy, "Jou ore sit op jou bou." Sy sit onder, hy sit op sy ore. Sy kan nie mooi hoor nie. Maar dis wat die Here op blokpotte, daar blokpotte daar. Maar dis wat die Here vir ons kom sê. Die Here sê vir ons, julle moet mooi hoor. Hy sê die Bybel skryf nie net hierdie woord, hy sê om waaksaam wees. Om weet julle hoekom moet ons mooi luister en hoekom moet ons oplet en waaksaam wees? Hulle sê die Here kom in ons wêreld elke dag. Die Here kom weer. Ons moet die hele tyd bewus word van die Here in ons lewens. En hoe kan ons vir die Here mooi dinge doen? Hoe kan ons vir ander mense bly omgee? Hoe kan ons vir mekaar liefde wys? Hoe kan ons God doen in hierdie wêreld? Hy sê ons moet die hele tyd oplet van hoe kan ons dit. En baie keer beteken dit ons moet luister na mekaar. Dit beteken ons moet luister vir ons ouers. Ons moet luister vir ons onderwysers. Ons moet luister vir mekaar. Hy sê ons moet oplet. En gebed kan ons nogal daarmee help om op te let. Om van ons beter kindertjies te maak. Nee. Ons moet luister vir die dominee ook. Is so, ons moet definitief op die luister vir die dominee hoor. Luister in die kinderkerk vir die mense wat daar voor staan. Is so, baie dankie Jaco James. Gaan ons vir die Here bid en vir die Here van ons help om vir ons te help om beter op te let, om beter te hoor, kan ons help? Asseblief doen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag hier saam kan kuier. Dankie Here dat ons so mooi die Bybel kan lees en sê ons moet waaksaam wees. Ons moet oplet. Ons moet kyk waar en hoe ons U kan ervaar. Ons moet luister na U woord. Ons moet luister na U teenwoordigheid. Hoe kan ons mekaar meer omgee? Here, help vir ons daarmee dat ons meer gehoorsaam kan wees. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Jaco James, dankie dat jy kom kuier het. En Bimbi en Ella, dankie dat julle saam gekuier het. Nee, baba Jaco James, ons sien jou gou weer. Baba, dis lekker om kuier weer. Tata maatjies, tata maatjies.